Baie welkom bij die wereld van Tabatolo hier in die Bosveld. Ons het ons jaarlikse veiling, dis van jaar ons grootste 10e verjaarsdag. Al hierdie veilings aangebied vir 10 jaar. Ons het superdiere in die mark gesit met die hulp van Epol. Epol het al die jare by ons gestaan. Hulle ondersteun ons by ons veilings met bystand. Hulle skenk vir ons kos vir ons kliënte saamvat as hulle lotte by ons koop. So ons is baie gelukkig met Epol om julle 'n bietjie terugvoer te gee van die veiling af. Ons is baie gelukkig, pryse loop goed. Ons is baie opgewonde oor die pryse en die nuwe kliënte wat ons kry. Met die pryse wat tans aan die gang is, is dit verskriklik lekker om vir 'n ou wat al sy hele lewe lank 'n swart pens of 'n buffel op sy plaas vir hê, maar hy kan dit nie bekostig nie. En nou ewe skielik is die pryse van so aard dat 'n buffel of 'n swart pens in die hande kan kom van 'n gewone boer daar buitekant. Van die Epol-kant af van die wildsbedryf probeer ons ons uiterste bes om hierdie stadium 'n bedryf wat redelik onder druk is te ondersteun tot die maksimum wat ons kan en seker te maak dat die ouens kan voortbou op die sukses wat die bedryf in die verlede behaal het deurlopend vir hulle die optimale voeding teen die beste moontlike prys te kan verskaf. Wat ons sal doen is ons sal na 'n plaas toe gaan en 'n boer gaan adviseer na watter produk die beste op sy plaas geskik sal wees en ons doel met daai produk sal dan wees om byvoorbeeld maksimale horinggroei op so vroeg as moontlik ouderdom vir daai dier te kan bewerkstellig sodat die boer dan ook weer eens die genetika wat hy op sy plaas het tot 'n maksimum uiting kan bring en ons fokus daarmee is om seker te maak dat die boer dan met op die ou einde van die dag die geld waarde vir sy voer meer as dubbel kan terugkry deur die beter produksie en herreproduksie wat sy diere vir hom teweeg. Voorbeeld is ons langstaande verhouding eintlik met Tabatolo waar ons vir 'n hele paar jaar al uitstekende goeie genetika diere met goeie voeding help om regtig uitstekende diere in die mark te probeer sit. Natuurlik is hier nie moontlik sonder al die mense wat van heinde en ver af kom, van die Kaap, van oral se elke hoek van hierdie land is daar mense verteenwoordig. Sonder hulle is hierdie bedryf nie moontlik nie. Ons wil uit ons harte uit vir ons mense, vir ons kliënte sê wat ver kom om ons genetika te koop. Sonder julle is dit nie moontlik nie. Ons sê vir julle vreeslik baie dankie en ons hoop julle kry soveel liefde en plesier en genot uit daai diere soos wat ons gekry het om hulle te teel.